Dis lekker om hier saam met Dr. Mariet Geyser te wees van die NWU. Sy op dag 2 is die spreker wat meer oor die mark gesels het en oor 'n smart future, smart risks, smart future. Ja, vertel 'n bietjie meer van die aanbieding. Wel, die doel van die aanbieding was eintlik geweest om 'n bietjie te gaan kyk oor wat is die invloed van klimaat oor hoe hy ons graanwisselkoers beïnvloed. So dit was so half 'n samevatting van verskillende studies en wat ons spesifiek gekyk het na hoe El Niño en La Niña prystransmissie beïnvloed en van daar af hoe dit volatiliteitstransmissie beïnvloed. En toe het ons 'n bietjie gaan koekeloer en te gaan kyk en sê, maar beïnvloed dit dalk ook ons opsiepremies? So dit was maar die doel van die gesprek gewees. Ja. En dan ons het aanvanklik oor die olifant in die vertrek gesels of toe later gesien miskien is dit 'n krimpvarkie. Ja, sê bietjie meer daaroor. Ja, wel, elke keer as ons die land of gereeld dan sien ons 'n nuwe artikel in die Landbou Weekblad of in die koerante verskyn dat iemand ongelukkig is oor liggingsdifferensiale. En dit is maar dalk tyd dat ons objektief die handskoene afhaal en regtig objektief daarna kyk om te kyk, is daar gronde, is daar dalk tyd dat ons mark se struktuur dalk moet verander of is dit dalk net 'n hele misverstaan van wat in die mark aan die gang is? Dis 'n baie langdurige en warm gesprek daai, nê, nee, maar heel duidelik is hy nog nie afgehandel nie. Ongelukkig nog nie. So. Baie dankie vir die deel wees van XOSA se simposium 2026. Baie dankie, dit was lekker.